Blankenstein. Kom ons begin by 'n binneblad storie wat ook die hartstringe sal trek, soos van daai pragtige foto's wat ons nou gesien het. Aurelia Afrikaner het daar geskryf oor die lewenservaring wat jong mense deurbring daar in Okahandja. Dit is 'n baie mooi genoemde artikel oor ou skoene en ou pampoene, maar dis regtig 'n hartseer situasie. Hulle bly op 'n vullishoop. Presies. Okay, toe en die foto, julle sal beslis môre moet kyk. Die foto, jy weet daai fotos wat jou so slaan, en dit is so 'n foto van hierdie babietjie, waar hy kan al regop sit, wat so in die middel van hierdie damp sit, met daai aaklige omgewing en wat daar groot word, want daar word kinders gebore en daar word kinders groot aan. Ja, nee, dit is 'n aaklige situasie en ons hoop maar ons regering en ons medemens ook sal 'n handjie bysit en doen wat kan gedoen word. Beslis, hierdie een was nou, Aurelia het dit besoek by Okahandja, Augeto, maar ons weet dit is nie net daar nie. Dit gebeur beslis hier by ons in Windhoek ook. Dis oral, dis oral. Ons land, ons taal.